Goeiedag, dit is Paul Barne. Baie welkom bij vlog 3 van ons familiebediening, se vlog opleiding en handleiding. Baie dankie vir al die terugvoer wat ons gekry het tot dusver. Dit is baie positief. Die enigste slegte terugvoer wat ons tot dusver gekry het is dat ek te lelik is, maar op hierdie ene sal ek dit verbeter dan. As dit dan hierdie ene gaan, gaan dit oor metodiek. Nee, skuis, ek kan nie so doen nie. Bro, skuif. Nee, hierdie ene gaan oor metodiek. En by metodiek is dit hoe ons in die familiebediening by die verskillende aksies die dinge hanteer. En is daarom baie eenvoudig. Ons werk met 'n systeem waar ons kyk na die ontwikkelingsfases van die kind. En die ontwikkelingsfases van die kind bepaal hoe ons die evangelie aan hulle oordra. En daarom is die Peters en die Kleuters by mekaar, maar hulle word ook geskei. Die geelkleintjies tot met 3-jarige ouderdom kom by mekaar en hulle doen aktiwiteite wat in hulle ontwikkelingsfase vir hulle sin maak en hulle help om die evangelie tuis te bring. Die 3 tot 6 is by op hulle eie en daar word met hulle bybelstories gedoen, liedjies gesing en speletjies gespeel om die waarheid tuis te bring. Hierdie jaar het ons 'n nuwe begin rondom die graad 1s. Die graad 1s kom ons agter elke jaar is so oorweldig deur die laerskool want ewe skielik word hulle ingegooi by 'n hoop kinders. En dan die Sondag daarna kom hulle nog by die kerk waar hulle weer ingegooi word saam met hoop kinders. En daarom het ons besluit om vir die eerste 6 maande die graad 1s apart te vat. En dan net Barnard hanteer die graad 1s dan. Die klein groepe kom by mekaar in Patmos waar hulle 'n volledige erediens het, lofprysing, aanbidding, al die aspekte van die erediens is daar woordverkondiging. Die woordverkondiging gebeur deur poppenkast, dramas, deur verskillende maniere van die storie oordra. En daarna skuif hulle na hulle disipelskapgroepies of hulle katechese groepe. Die klein groepies waar hulle saam met 'n leier 6 jong mense by mekaar kom en hier word die waarheid bevestig deur dan 'n speletjie, deur inkleer, deur aktiwiteite. En daarom is die lekkerte dat ons leiers nie verantwoordelik is vir kennisoordrag nie. Ons leiers is verantwoordelik vir fasilitering en om met die jong mense 'n verhouding te bou en om die persoon te wees dat as hulle wil praat oor die Here om met hulle te praat. By die graad 2s tot 3s by die Kiri Kerk kom saam met Tannie Liesel by mekaar en sy na span het dan 'n volledige erediens. En hierdie erediens vind plaas met al die aspekte van die erediens en die evangelie word oorgedra op 'n vorm en 'n basis wat vir hulle ontwikkelingsfase van toepassing is. Dan het ons tekkie diens is die graad 4 tot 6. Hier is Ulrich Barnard die persoon wat verantwoordelik is en hy het 'n hele span van pneumatiek studente wat saam met hom betrokke is. Dit gaan 'n absolute fees wees. Hulle het ook volwaardige erediens. Na die erediens is dit dan hulle disipelskapgroepies. Maar hulle erediens sluit in lofprys en aanbidding, die verkondiging van die evangelie. Die disipelskapgroepies is dan waar die leier saam met hulle groepie van 8 tot 10 jong mense sit. En weer eens, hulle is dan nie verantwoordelik vir die oordra van kennis nie, maar hulle is fasiliteerders wat seker maak dat die kennis van die Sondag oorgedra sal tuis kom. Dat dit die ouppies se lewens aanraak en dat hulle verstaan wat hulle moet doen. Hierdie gebeur alles gedurende die informele diens. So elkeen van hierdie bedienings se eredienste begin wanneer die informele erediens begin. En hulle disipelskap maak klaar wanneer die informele diens se dienstyd klaar maak. En daarom is ons ooreenkoms dat die informele diens 1:15 is. En Kiddie Tekkie, die graad 1 kerk, Peters en Kleuters is 1:30 aktiwiteit. In die aand het ons tienerkerk. By die tienerkerk werk ons met dieselfde model. Ek self is verantwoordelik vir tienerkerk saam met 'n klomp die matriek studente en Soys de Kok wat ook die ondervoorsitter is van familiebediening. Ons doen dan die diens volledig weer eens met lofprysing, aanbidding om die evangelie op 'n vars manier oor te dra en daarna skuif hulle na hulle disipelskapgroepe toe waar weer presies dieselfde gebeur. By die disipelskapgroepe word daar regtig in die ouppies se lewens ingebou en gaan dit oor verhoudings waarmee hulle besig is. Ons wil vir julle sê, kom raak deel, dis 'n ongelooflike ervaring. Vir die leiers, ontspan. Ontspan, bid deur die week vir jou kinders. As jy na die disipelskap toe kom, luister na die diens, vra vir die Here wat doen dit aan jou, en dan as jy in jou groepie gaan sit, om te fasiliteer wat het gebeur met hierdie ouppies. By elke groepie gaan daar geleentheid wees vir die speel van 'n speletjie, van 'n manier hierdie waarheid vasmaak. Maar die belangrikste is, as daai kind wil praat,
moet jy daar wees om met hulle te praat. Ons grootste behoefte is nie om hulle vir 'n jaar lang besig te hou met materiaal nie. Ons grootste behoefte is dat elke jong mens iewers in hierdie proses 'n kans sal kry om hulle verhouding met God reg te maak. Want dis ek commit my in hierdie Here om geestelik te groei en dat die dag as hulle hier uitstap, dat hulle mense is wat weer disipelskap proses met ander kan aangaan. Baie dankie dat jy deel is van hierdie proses. Hierdie hele proses het bitter min voorbereidingswerk vir jou, maar baie kniewerk vir jou.